Vreeslik dank vir jou tyd wat jy geneem het om vandag vir ons 'n bietjie jou storie te kom deel met ons, jou hele ervaring. Mara, sal jy asseblief vir ons begin om net so 'n bietjie 'n inleidingkie van jouself te gee. Net jou naam, van ouderdom, bietjie wat jy doen. Ja, net so 'n inleiding. Nou, my naam is Mara Jansen van Rensburg. Ek is getroud met een wonderlike man, Dewald. Ons is al 22 jaar by mekaar, waarvan ons 16 jaar getroud is. Ek werk vir 'n baie bekende IP firma in Suid-Afrika. Ek is 'n handelsmerkbestuurder en ek geniet my werk terdee. So nou gaan ons sommer dadelik in die meer ernstige vragies sommer nou begin. Alraai. Dis reg. Okay. Alraai, maar dan so vat ons 'n bietjie terug na daai dag van jou diagnose. Jy weet, wat het daartoe gelei? Okay. Ek gaan vir jou begin by ek het in Januarie, einde Januarie het ek 51 geword. En dit was so twee weke na my 51ste verjaarsdag het ek verskriklike pyn onder my linkerarm gekry. Ek het eers maar gedink dit is van die rek en strek van die wasgoed ophang en gedink ag, dit sal verbygaan. En dit het nie en letterlik die eerste ja, dit was die 1 Maart het my man gesê genoeg is genoeg, toe gaan ek na my gewone dokter toe. En sy het my toe dadelik gestuur vir sonar. Die sonar uitslaa het toe gesê dis moontlike Paget's disease wat ek het. En die verslag was die maandag na toe deurgestuur en sy het my nie gekontak nie. En die dinsdag toe sê my man as my GP my nie kontak teen 10:00 die oggend nie, moet ek haar kontak want dit klink ernstig. So teen die dinsdag 10:00 het my GP my nie gekontak nie en ek het haar toe geskakel en ongelukkig was sy besig met pasiënte. Maar haar ontvangsdame het gesê o nee, hulle het die vraag gekry, klop my leer gebere en wat ook al en ek sê vir hom maar dit sê possible Paget disease. Dit klink vir my ernstig, kan ek met die dokter praat? O nee, sy sal dit die dokter my toe nou terugskakel. En 'n dok het nie, maar die ontvangsdame het wel. Toe sê sy net vir my, dokter het gesê ek moet 'n 'n spesialis gaan sien. Toe vra ek, okay, verwys, gaan julle my verwys? Toe sê sy vir my, nee, ek moet maar net 'n spesialis gaan sien. En ek vra toe vir gee vir my name want wie gaan sien ek? Ek is onkundig op die gebied van wat aangaan met my. En sy het my 'n paar name gegee en die een dokter ken ek van Montana Hospitaal. Ek weet nie of ek sy naam al genoem nie. Is dokter Hannes Mens. Ek het toe 'n afspraakie eers by hom gekry die 8ste Maart. En toe ek by hom kom, het hy my ondersoek. En hy het was baie bekommerd oor die onderarm en dan hy het vermoed dit is 'n 'n limfknier wat weer dalk kwaadaardig kan wees. So ek is toe gereël vir 'n operasie om die limfknier onder die linkerarm uit te haal en dit was die maandag die 15de Maart. Toe is ek opgeneem in Montana Hospitaal. En dokter het toe die limfknoop uitgehaal en hy was baie vergroot geweest. Hy was 15 mm by 6 mm groot. En ek het daarna al opvolg afspraak met dokter Mens gehad waar hy vir my gesê het dit kan borskanker wees. Dit was natuurlik vir my 'n verskriklike skok want daar is nie borskanker sover ek weet in my familie nie. Dit het my hart getref. Natuurlik ek kon nie praat nie. My man moes die praat werk doen. Maar dan het hy ook baie mooi. Ek moet sê hy's 'n wonderlike chirurg. Mooi met my gepraat en vir my gesê voordat hy 'n gewone bors afsit en is onnodig dat ek eerder gaan vir die bors MRI.
En die vinnigste wat ik een afspraakje kon krijgen was op die 1 april. Ek was toe die Eugene Marais toe, vroeg die ochend 8:00 een afspraakje bij hulle gehad en hulle die nodige boorscans gedoen. En daarna het hulle vir my gesê ek kan huis toe gaan, hulle sal so teen 1:00 die middag die verslag vir my gereed hier, dan moet ek het net weer gaan afval. En ja, ek en my man het gery, ons was terug in ons area, Montana, toe lei die foon, toe is dit Eugene Marais Hospital en sê, kom dadelijk terug. En so ons moes alles los en terug gaan Eugene Marais Hospital toe. En daar gekom toe doen hulle verdere sonars op my linkerbors. En hulle het op 'n kloppiekie wat verskriklik baie klein is. Dokter het gesê, kleiner is die ou 5 cent minstukies wat regtig, hy was baie klein gewees. Maar terselfde tyd wat ek daar was, het sy toe 2 bors naaldbiopsies gedoen op daardie klein knoppie. En dit toe uitgekry en ja, dit was ongelukkig erg kortaardige borskanker. Ek is toe weer terug na dokter Mens toe en natuurlik die slegte nuus gekry, die bors moet afgesit word, mastektomie. Ek kon nie praat nie. Ek weet nie hoe om vir jou te sê nie, ek was devastated. Ek het net die hele tyd gevra waarom ek. Dit was baie harde pil vir my om te sluk. Ek het toe gegaan op die 12 April. Het ek gegaan vir die mastektomie. Dokter het my bors verwyder en die slegste nuus daarby was dat hy het nog 21 lymfknope uit die bors uitgehaal waarvan 18 baie erg kwaadaardig was. En daarna toe is ek verwys na Mary Potter Onkologie Sentrum Montana, dokter Ananda Foster. En ek het haar gesien op die 28ste Mei. Toe het sy my behandeling bespreek. Vir my gesê dit is graad 3A borskanker. En ja, ek het toe ek moet heeltyd die kalender kyk, want mense vergeet altyd. Ek het haar die 28ste April gesien en ek het met my eerste, hulle noem dit, baie mense praat van Red Devil, chemotherapie begin, maar daar's 'n sister Cheryl wat gesê, dit is nie Red Devil nie. En sy het gesê, it's the blood of Jesus healing me. En ek mis 4 van die Red Devil chemotherapie deurgaan, dis elke derde week. En dan daarna, op die 4 Augustus, toe het ek begin met my Herceptin en Taxol. Nou, die Taxol is okay, maar die Herceptin maak jou verskriklik baie siek. Nou, dokter Ananda het ook vir my verduidelik, voor ek gegaan het vir die eerste Herceptin en Taxol, dat dit erge maagpyne, diarree en sulke dinge kan veroorsaak. Ek gaan my naels verloor. Gaan weer my hare verloor. Ek het 'n bietjie verloor, maar kyk hoe pragtig groei hulle. Ja, ek is trots. Ja. Ek verloor my vingernaels. Maar dit sal weer teruggroei. Daar het 'n ongelukkie met my gebeur. Ek het gedink dit was Herceptin neeweffekte. Dit was op die 10de Augustus en toe moes ek 3 dae daarna uitvind, dit was eintlik my blinde darm wat gebars het. So ek was daarna 'n bietjie
weet, gehou met die chemotherapie, want ek was vir 11 dae in die hospitaal, as gevolg van die blindedarm wat gebars het, was die infeksietelling te hoog gewees vir my om uit die hospitaal uit te gaan, omdat ek 'n kankerleier is, en toe dit uiteindelik op 15, die vlak 15 was, het dokter Ananda my in dat uitgaan, my op verdere antibiotica gesit, en 'n week na ek uit die hospitaal het is, het ek weer die chemo hervat, waarvoor ek dankbaar is. So, ek het nog 7 sessies oor om te gaan, en dan het ek radiasie wat ek moet doen daarna, ek was onder die indruk is 1 sessie, en om ook weer een skokkend verlede week uit te vind, nee, dis 35 sessies wat ek moet deurgaan. En dan daarna, ja, dan daarna sal ek weet, het ek in remissie gegaan, wat leef vir my voor. So ja. Ja, ach nee, vreeslik dankie, ja, jy sê, jy het nou alles so mooi verduidelik, en jy is 'n sterk vrou, Mara, en jy is deur daai rooies, en toe wraggies met daai blinde darm, wat jou ook nou boonop alles getref het, het jy bo dit uitgestyg, en jy is nog steeds besig, net jy fight nog al die pad. Ja, nee, ek doen, ek gaan nie opgee nie, kom ek sê vir jou so, Leandie, my oë het oopgegaan vir kankerleiers, ek verstaan nou kanker, ek sien verskillende kankerleiers, waar ek gaan by Mary Potte, die mense daar is fantasties, ek kan nie oor hulle diens kla nie, hulle is rarig, ek kon nie gevra het, hulle is soos angels sent out of heaven, maar om elke verskillende kanker pasiënt te sien en wat hulle deurgaan, is erger as myne. En my hart gaan uit, en ek wil net vir hulle die beste gee, en vir hulle die beste doen wat ek kan. En ja, dan ook my man, dit het ons baie nader aan mekaar gebring, en ek moet vir jou sê, ek het een wonderlike man, wat by my staan dag en nag. Hoe kan ek sê, hy is betekies soos 'n vlieg om my. Is jy okay? Is jy okay? Is, ja. Ja, oh. Ja, en dan natuurlijk my familie, my vriende, my sister en haar skoon familie, allemaal het hulle hare afgeskeer vir my. Oh. Dit was fantasties om het te sien dat mense gee om. Ondersteun, is fantastisch. Ja. Vertel ons bietjie van jou ervaring nou met Platinum Life, Mara. Net ook jou eisprosesie, ook na jou eisproses. Leandie, ek het, sover ek kan onthou, was ek deur 'n vriendin in 2017, het sy my genomineer. En ek het daaroor, ek was skepties, ek was, moet ek of moet ek nie? En ek sê altyd, 'n goeie engeltjie het vir my gesê, Mara, doen dit. En ek het besluit om die Platinum Life polis uit te haal, en waarvoor ek verskriklik baie dankbaar is. Toe hierdie kanker my getref het, Platinum Life, ek het julle gekontak, en weet het was net, ek moes dokters verslae natuurlik gee, wat natuurlik is, en dit was soos in binnen 48 uur, toe het Platinum Life my uitbetaal, en het was, wow, so vinnig, want met ander instanties wag jy weke, en jy moet die hele tyd op hulle nek lê, en met Platinum Life het dit vanself gekom. Ek het my groot som bedrag gekry, soos ek sê, dit was binnen 48 uur, en dan natuurlik Platinum Life het my 2 keer al bederf. Eerste keer was met 'n lekker winters pakkie, en dan ook natuurlik die kankergoedjies daarby, waarvoor ek dankbaar is. Dan die tweede geskenkie was geskenkbewys, wat ek geskenk het aan Mary Potte Onkologie. Ek het vir jou 'n briefie aangestuur, jy sal hom seker sien daar. Ek het hom vanoggend gesien, dit is so, ja, jy is so vrygewig om mense, maar as jy, dit is so nice. Ja.
Maar van Platinum Life, allemaal met wie ik praat, mijn vrienden, mijn vriendinnen, mijn familieleden, mijn collega's, allemaal met wie ik praat, sê ek, maak zeker nou dat jullie nou zo'n polis uithaal. Dit mag ook niet met jou gebeuren, maar jij kan een familielid opzetten. Jij kan jou man opzetten. Dit kan enige tijd met enige iemand gebeuren. Jij weet niet wat veel voor je nie. Doe dit nou, want Platinum Life help mensen. En oral waar ik ga, kan ik niet genoeg praten over hoe goed jullie voor mij is en was en nog steeds is niet. Ek is dankbaar vir julle en ek is dankbaar weer een keer dat ek daardie polis uitgehaal het. Baie dankie vir julle, baie dankie. Dit is net 'n groot plesier, Mara. Ek is so bly om van jou aan vinnig bygestaan het, want ek het die onkoste as mens nou eers gediagnoseer word, is ook verskriklik hoog. Jy weet, jy sal nou weet, so ek om net bietjie minder te worry, jy hoef te worry oor geld ook, is dan dan is ek net, ja, ek is net rarig bly om jou ja, dit is. Ja, Jesus, so, kan jy miskien vir ons soos 'n indikasie gee, Mara, jy weet, ek weet nie of jy 'n mediese fonds het, en of hulle mooi kon gehelp het nie, maar kan jy ons 'n bietjie net soos, 'n bietjie vertel van die onkostes? Ja, die eerste operasie, ek moet sê, ek het 'n mediese fonds, okay. Alles baie goed. Maar dan die onkoste is ongelooflik gewees. Die eerste lymfklier operasie was oor die R30,000. Ek het net een aand oorgeslaap. Ek is 'n baie sterk mens en dit het my in die hospitaal, weet, onkoste was duurder as die chirurg. En dan die tweede die mastectomy was ek 3 dae in die hospitaal gewees. Ja, en hy was naby of net oor die R100,000 gewees. Ja. Die blinde darm wat ek gedink het is die herseptin, dit het naby die R160,000 gegaan. Oh. En dan ja, dan van dit, ek gaan verbloed dit sê, en ek weet weer eens nie of ek die naam mag gee, van die instansie nie, maar ek gaan vir die bloed dit sê, elke dag voor ek gaan vir chemoterapie. En dan ook natuurlijk die 11 dae wat ek in die hospitaal was, met die blinde darm, moes hulle ook bloed trek elke dag, om te kyk dat my infeksievlakke afkom, my immuunsysteem reg is en daai tipe van goeders. En my medies wou nie daardie rekeninge betaal en dit het naby hierdie R10,000 gegaan. So ja, die geldjie van Platinum Life, wel, die geldjie was 'n lekker sommetjie. Het ek belê en ek natuurlik van dit gebruik om bietjie skuld ook af te betaal. Maar dit kan ek daarom gebruik om daardie wat my medies nie dek nie of wil betaal nie, kan ek betaal. So weer eens, as dit nie vir Platinum Life was nie, was my mediese fonds nou heeltemal uitgeput en ek dink ons sal ons huis moes verkoop het om aan die lewe te kon bly of net die hospitaal die kostes te betaal. Okay. Jo, ek wil my net graag laasens nou by jou hoor, Mara, net advies wat jy vir mense sal hê, wat miskien nog dink, ey, jette, dis nie my probleem nie, dan hoef ek mos nou nie te worry dat ek kanker gaan kry. Ek sal vir mense, soos ek voorheen gesê het, jy weet nie, en al is daar nie 'n kankergeskiedenis nie, kry 'n Platinum Life versekering. Of jy nou kanker gaan kry of nie. Weer eens, soos ek gesê het, ek het selfs my man op my Platinum Life gesit, want 'n mens weet nooit, hy mag dalk prostaatkanker kry, hy kan ook borskanker kry. So dit is nodig. Sonder daardie polis, en veral as jy 'n baie swak mediese fonds het, Platinum Life
daardie polis help vir jou. So, of jy kanker het of nie, of kanker, nie weet of, ach, ek het nie kanker in my familie nie. Hier is ek Mara. Ek het nie kanker in my familie nie. En dit het my oornag getref. En ek sê, dankie, ek het die Platinum Life polis uitgehaal, want het ek dit nie gehad nie. Soos ek gesê het, gaan, sou ons huis moet verkoop. Ons sou ons bates moet verkoop het om vir sekere mediese onkoste te betaal. So wat ek raad wil gee vir mense is kry 'n Platinum Life polis. Dis baie belangrik. Dis nie net vir jou as persoon of jy die vrou is, maar dink aan jou man, dink aan jou kinders. Dink aan jou familie. Platinum Life is daar om te help.